Vandag se inspirasie is Romeine 16 vers 20. Hy sê: "En die God van vrede sal die Satan spoedig onder julle voete verbrysel." Oh, glory to God. Kom ons vat vandag hierdie woord en sê: "Here, vandag gaan U die vyand onder ons voete verbrysel." U woord sê so. Trap vandag so 'n bietjie op die werke van die vyand. Stel sy werke kragteloos. Lank genoeg. Hy kom en hy boelie ons, hy boelie ons, hy steel, hy verwoes, hy vernietig. Hy kom en hy vat ons grondgebied. Dan sal 'n dag wat jy sê, "Genoeg, is nou genoeg. Nou trek ek die streep." En ek sê, in die naam van Jesus, "Not by might nor by power, but by thy spirit, says the Lord." En dan gaan ons in die gees in die naam van Jesus en die woord sê hy sal die Satan onder ons voete verbrysel. Amen. Vandag spreek ek saam met jou oorwinning in jou lewe, in die saak waarmee jy worstel, die saak waarmee jy dalk besig is. In die naam van Jesus Christus spreek ek nou vir jou oorwinning. Ek spreek vir jou vrymaking. Ek spreek vir jou genesing. Ek spreek vir jou vandag daardie oorwinning in Jesus naam. In Jesus naam. Amen. Die Here seën u.